Okojoka, ja. Ja, daar is my oorkrabber. Hallo Mersha. Ooh, so by my cool, Jorrie. Hoorie, wil jy nie eerder vanaand saam met my gaan pierewaai op die dorp nie? Nee, ek dink nie Jorrie sal aanklank vind by die hoi polloi op die oog nie. Hy sou nie juis 'n kantienbesem soos die res nie. Nee, Jorrie. Nee, dankie. Ek is maar 'n stoelpatat. O, oh, so gepraat van patats. Ek het vir jou my spesiale wolfdrooi voorberei. Oh, nee, dankie. Ek klink maar stom vervelend vir my. Ja, wel jou gerinkink saam daai addergebroesel klink vir ons maar net so stom vervelend. Ag, nou ja, toe. Julle moet lekker slampamper. Ek weet nie wat sy bedoel met lampamper nie, want ek en jy gaan vanaand alles behalwe niks doen. Frans is net, maar dis baie lekker. Jammer. Ek is rasend. Toe maar. Die lus pak ons baie keer almal beet. Ek lek sommer my smoel af. Wat is alles daar binne? Ag, sommer so 'n allegaartjie van pampoenpitte, botterskorsies en patats. Jy weet, Jorrie, jy is baie keer so bonankies. Bonankies. Jy weet, fraai, oulik. Dankie. Mersha het my al kordaat genoem, maar niemand het my al ooit bonankies genoem. Mersha. Oh, wel hou jy daarvan om 'n dapper en braaf kordaat te wees of hou jy daarvan om oulik te wees? Sjoe, ek is nie eintlik seker nie. Wat 'n skielike nypende korpulensie nou oor my toegesak. O oh, nee, maar jy is alles behalwe swaarlywig. Jy is daar maar so lank en lenig en ferm. Jy 'n koos. Ja, ek het 'n pot onder my bed. Jammer. O, is ek regtig knaterflater met jou wolfdrolle. Pak moet hier nie met my nie.